Goeiedag, my naam is Neil Jooste, area verteenwoordiger vir Robic en ons staan by ons trekker laaigraaf reeks, die Quickie reeks. Ons bring hulle van Swede af in, dit is een van die grootste vervaardigers van laaigrawe in die wêreld. Ons het 3 reekse wat ons inbring in die land in. Ons het die compact reeks vir die klein trekkertjies en dan het ons die X reeks wat meer vir jou hobby farmer boer is. Dan het ons ook die Q-reeks wat 'n kontrakteurslaaigraaf is, wat 'n 2000 uur duty cycle het en om dit in perspektief te stel, dis basies 8 ure 'n dag, 5 dae 'n week, 52 weke van die jaar. Ek begin sommer daar by die Q-reeks. Ons laaigrawe, soos die Q7M, kan op trekkers gesit word van tot 208 kW en dan natuurlik gaan ons af met die reeks na die kleiner laaigrawe toe. Al die laaigrawe word met 'n joystick aangedryf en hy werk maar basies dieselfde prinsip soos 'n diggerloader en dan het ons multi-coupler vir maklik aan en afhak. Baie eenvoudige stelsel. Trek hom uit op sy stands en dit vat jou nie 2 minute om 'n laaigraaf af te haak van 'n trekker af nie. Ons staan hier by sommer van die implement opsies wat ook die Quickie laaigrawe kan pas. Dit is almal 'n standaard Hero One Hitch. Dit is 'n geweldige wye reeks. Hier is net 'n paar voorbeelde. Hier is 2 bakke, baalvirke, paletvirke, 'n big bag lifter en daar silo grabs. Ons het 'n derde funksie, vierde funksie opsies op hierdie laaigrawe en ons kan selfs weegfunksies op 'n laaigraaf installeer. Wat jy kan meet, kan jy beheer. En dit is iets wat ons met die Quickie laaigrawe baie goed kan doen. Alles is meetbaar. 'n Ander belangrike aspek van die laaigraaf wat ons ook in ag moet neem is ons dra voorraad. Ons voer nie in op bestelling nie en die subframes wat op die trekkers gebou word, hoef ons nie in te voer nie, ons bou dit self. En as dit 'n trekker is waarvoor ons nie 'n tekening het nie, ons kom meet op en ons kan hom self ontwerp en opsit en dit maak die mark vir ons veral in Suid-Afrika baie wyer.